Rikus Nel en Lisa Bronner se loopbane is aan die brand. Melinda gaan kuier by die sangerpaartjie by hulle huis in Pretoria. Rikus Nel is 'n man wat nie terugstaan as dit by talent kom nie. Hy speel 13 instrumente en trek nou by sy tweede CD, Sout van die Aarde. Hier in Pretoria is waar hy en sy ewe bekende sangeres vrou, Lisa Bronner, woon. Ek is mal oor 'n romantiese storie. So sê vir my, julle het mekaar by 'n kunstefees ontmoet. Hoe het die hele storie gebeur? Dis die eerste keer dat, of nie eerste keer wat ek haar gesien het, ek het haar dan so een of twee keer voor het gesien, maar is die eerste keer wat ek haar eintlik gegroet het, maar dis eintlik al wat ek vir haar gesê het, is hallo. En toe kom haar so ou oomie aangestap, toe vra hy vir my, kan hy nie 'n foto van my en van haar van my girlfriend neem? Nee, hy het nie gesê girlfriend nie. Die oom het gevra, hy wil 'n foto saam met hom en sy vrou hê. En toe sê ek so, nee oom, nee, nee, ek is glad nie sy vrou nie, want ek ken hom toe nog nie. Hy het net hallo gesê. En toe sê ek, nee, dis my verloofde. Toe skrik sy so groot, ek kan nie glo hierdie vreemde ou sê dit. Julle is baie besig met verskillende optredes en toer rond. Waar kry julle tyd vir mekaar? Nee, weet jy, dit werk juist lekker uit omdat ons dieselfde bedryf is, want ons werk dieselfde ure of tye. Jy weet, in die week sien ons mekaar die hele tyd en dan naweke is ons dalk weg van mekaar of by dieselfde fees. So ons het baie weeksdae wat ons af het wat ons by mekaar is en dan doen ons lekker goedjies. Soos ons is mal daaroor om 'n fliek te gaan kyk en so dan maak ons kwaliteit tyd vir mekaar. En julle is musiekinstenaars in julle eie reg. Mag gee julle ooit vir mekaar 'n bietjie advies vir julle loopbane? Ek dink nie ek het baie raad wat ek vir hom kan gee nie, want hy is nou al baie langer as ek in die bedryf, maar hy help my nogal baie, ja. Ja, weet jy, sy sê nou, ek leer niks by haar nie, maar ek doen nogal, weet, daar's baie goedjies van haar wat ek optel, wat ek van hou, soos die manier hoe sy met mense werk, jy weet, haar nederigheid en goed, en ek leer baie uit dit. So teken vir my, pad kaart na jou hart, regheid na jou hart van goud toe. Sy eerste album, Sak en Pak, het in 2011 uitgekom en het goud gegaan. Met die nuwe CD, sê Rikus, het hy en sy span by die wenresep probeer hou. Sê Rikus, jou nuwe album, Sout van die Aarde, het in Augustus uitgekom. En jy het al die liedjies self geskryf, so duidelik om die liedjies skryf ding baie maklik vir jou. Ek skryf eintlik so half andersom, ek het my melodie klaar, 100%, en dan kom ons met konsepte en ons skryf lirieke. Ek het mense by Select Musiek wat my help met die lirieke. Skryf aan dit en skaaf aan dit wat nie reg is nie, ja. Die hele tyd terwyl ek en Rikus praat, sien ek hierdie klein kitaartjie en dit lyk vir my heeltemal te interessant. So Rikus, gryp vir my die kitaartjie dan speel vir ons een van die liedjies op jou album. O, okay, ja. Weet jy, ja, hier so, ek dink hier is omtrent net 3 in die land van hierdie klein kitaartjie. So hy het 'n baie fynere klank soos gebruik het op baie van die country-rige klanke as 'n ou so opneem, maar ek kan vir jou ietsie sing as jy wil hoor. Joey, my hart kan dit nie hou nie, by die plaas van wilgerboom kan ek hier sit en droom, dan verlang ek weer na Joey, hierdie hart verlang na jou. Ag, dis mooi. Musiek lê in sy gene, want sy pa het vir 20 jare orkes gehad en op 6 het Rikus al saam opgetree. Spyt kom te laat, as jou hart die waarheid praat. Wat het geword van ons liefde, die rede wat ons een maak. Rikus en Lisa het in Januarie verlede jaar getrou. Dit was volgens hulle 'n lekker partytjie saam met 150 vriende en familie. Vertel my 'n bietjie meer van julle troudag. Nee, weet jy, ek moet sê, mense sê mos jy vergeet alles van jou trou, jy neem nie in die dag nie, maar ek moet sê ek was nogal ontspanne en ek onthou alles van die trou. Ek het lekker gestaan en kyk hoe dans Lisa, want ek is nou nie vreeslik lief vir dansie, maar ek het hom so een of twee draaie saam met haar gemaak daar op die dansvloer. Ja, die troue was vir my baie, baie lekker gewees en perfek in al die maniere wat het kon perfek wees. En ons het net verskriklik lekker geëet en
dans die hele aand. Ek het myself beloof, ek gaan dans, dans, dans die hele aand en ek het. So ja, dit was vir my verskriklik lekker geweest. Lisa het al 3 CD's uit en was vroeër vanjaar vir 2 Guma-toekennings benoem as beste vroulike kunstenaar en vir beste kontemporêre album. Haar loopbaan begin toe sy 5 jaar terug haar demo CD vir Steve Hofmeyer gegee het en toe op sy TV-program sing. Ek sien jy het ook so 'n bietjie 'n lawe kant aan jou. Ek sien oral net foto's. Ja, en dit is die laaste foto's wat hier teen my muur hang, maar ek is 'n fotomens. Ek is gek daaroor. Soos jy kan sien, dis net foto's. Dis baie eerlik. Van kleins af wou Lisa al sing en die deurslag het gekom toe sy op skool saam met 'n orkes in tronke gaan optree. Daar kon sy sien hoe musiek mense kan verander. So Lisa, jy sien net Suid-Afrika se nuwe liefling nie, maar jy het ook nou onlangs 'n nuwe album vrygestel. Jy het my gevind. Ek het dit goed gedink om na die liefling vroeg produksie 'n album uit te sit waarin ek ook dan vir mense 'n bietjie meer net van wie ek is vertel. So wat kan die mense verwag van jou album? Ek dink dit is 'n lekker luisteralbum ook en miskien so 1 of 2 liedjies waar mense kan dans. En ja, verder is dit maar net uit my hart uit. Verlief in my siel en ek word kind. My wensende drome word nou waar jy het my gevind. Die liefling verhoogproduksie waarvan Melinda gepraat het, is die een waarin Lisa die hoofrol teenoor Bobby van Jaarsveld gespeel het. Dit was verlede jaar vir 'n maand in die Pretoria Staatsteater en ongeveer 48,000 mense het dit gaan kyk. So kom ons kyk hoe goed julle mekaar ken. Ek gaan vir julle alkeen 'n paar vragies vra, dan kyk ons wie kan die meeste punte maak. Rikus, wat is Lisa se gunsteling liedjie op jou album? Skryf jou naam op my hart. En is hy reg? Ja, hy's reg. Dit is verseker my gunsteling liedjie op sy CD. En dis verskriklik mooi. Dis vir my die mooiste woorde. Wat maak Lisa kwaad? As jy vir haar lieg. Wat se rotine het Lisa voordat sy gaan optree? Ooh, weet jy, sy loop so rond en sy bid. Is hy reg? Hy is definitief reg met die routine. Ek het nie geweet hy gaan dit weet nie. Ekstra punt vir jou op daai ene. Ja. So hy het alles reg, vol punte. Nou is dit jou beurt. So wat dink jy is Rikus se gunsteling liedjie op jou album? Hier by my. Jep, sy is reg, is hier by my. En wat is Rikus se routine voordat hy op die voorhoog gaan? Ek weet nie. Ek weet nie. Wat is jou routine as jy op die voorhoog gaan? Ja, ek het nie 'n routine nie. Ek stap maar net op en ek sing so. Miskien was sy reg met hom, want sy het gesê sy weet nie. Sy kry 'n halwe punt. Ja, so 'n halwe punt. Wat is sy gunsteling kossoort? Hy is mal oor braaivleis. Braaivleis. Yes. Amper vol punte daar. Tussen die twee van julle, wie maak die lekkerste kos? As hy braai, maak hy die lekkerste vleis. Maar as ek kos maak, dink ek my kos is lekker. Duidelik 'n gelukkige paartjie. Ons wens hulle alles van die beste toe, wie ook al die kos maak. Pasella speel uit met Rikus se liedjie Nog steeds so lief vir haar. In die aande dra sy koffie aan. As soon as dankie en ek's lief vir jou my man. Elke lach bloei wys, vreugde deur die goed en sleg. Ken jy ware liefde, sê my, of gooi ons dit net weg? En al krakies om haar oe, kan die langste stories praat en het vertel. Sy bly staan, want hy's nog steeds die een vir haar.